Naam is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Maar Willem Mason, hy is die nasionale hoof van besigheidsontwikkeling by die Efficient Groep. Goeiemôre, Willem. Môre, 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 Dawie. Baie welkom, lekker om hier te gesels altyd. Ons gesels vanoggend oor versekerings en oor beleggings. Nou, die mense sê 'n polis is 'n polis is 'n polis, 'n belegging is 'n belegging is 'n belegging. Daar's niks anders nie. Die hele goed is almal is dieselfde. Is dit so? Kom ons begin sommer by hierdie twee pakkies droëwors. As hulle ou nou so kyk, dan lyk hulle op die oog af sommer dieselfde. Selfs as 'n ou nou na die twee worsies kyk. Ek meen, hierdie een sal 'n ou nou sien, hulle lyk omtrent ongeveer 100% dieselfde, maar hy is so 'n bietjie droër en as hy hom ruik, hy ruik so 'n bietjie meer na rot. Kom ons los hom aan die ander kant. Hierdie een in teenstelling. Luister mooi na die detail. Hierdie worsie is gemaak uit sagte boutvleis uit van die bees. Soos jy hom daarvan hou, so 'n bietjie persie skaapstert se vet ingewerk, geroosterde koriander wat dan fyn gemaal is, bietjie neutmuskaat, wit peper en dan natuurlik die sout by, maar groot belangrik, rooi druiwe asyn. Nou proe gerus aan hierdie droëworsie. Hy sê sien, hy is tipies nou gemaak vir jou en na jou smaak en dis presies as ons gaan kyk na versekerings en nou gaan kyk na beleggings. Jy kan of hom kry dat hy so lyk, maar dis nie werklik na jou smaak of na jou voordele gestruktureer nie. Ek en jy het nou baie rondgery. Weet ek, ons dink net aan 'n ding soos korttermynversekering. Wat nou gebeur het daarso in George en in Mosselbaai en Hartenbos met die vure, korttermynversekering vir daardie boere lyk totaal en al anderste as wat versekering gaan lyk vir die boer op Hofmeyer waar ons hierdie week 'n draai gemaak het, of selfs daar in die Blouputs waar daar argumente is daar waar die tafeldrywe wees. As daar 'n pakstoer afbrand, is die behoefte om die regte versekering in daai strukture te hê anderste as brand waar brand spring van een plaas na 'n ander plaas na 'n ander plaas en dan in 'n woongebied intrek. En dis die belangrike ding, is dat as jy gaan kyk na versekering en jy gaan kyk na polis en jy gaan kyk na beleggings, dan moet dit doelgemaak wees vir jou unieke situasie en jou unieke omgewing. Jy het my nou gehelp om die regte wors te kies. Is dit dieselfde soos om 'n finansiële adviseur te kry om vir jou die regte polis en die regte beleggings te 100%. En dis hoekom jy met 'n onafhanklike finansiële adviseur moet besigheid doen. Onthou, onafhanklikheid is dat jy gaan haal nie net 'n sekere produk of 'n voordeel by een maatskappy nie. As jy, soos ons nou gepraat het in Hofmeyer, daar praat die ouens van generasie vir finansiële beplanning wat hulle moet doen oor generasies heen. Dan moet jy by verskillende maatskappye strukture gaan kry, dit bymekaar sit sodat daai behoefte kan aanspreek. En dieselfde gaan wees in enige ander plek. Vinnig, waar kry mens so 'n adviseur? Weet natuurlik, die top onafhanklike ouens kry daar by Efficient Wealth. So die nommer is daar op die televisie. Skryf vir ons 'n e-pos of bel ons of stuur net 'n boodskap. Ons kom vinnig hier terug toe. Dan kry ons finansiële worsmakers wat vir jou jou ideale plan bymekaar kan sit. Willem Wasson, die nasionale hoof van besigheidsontwikkeling by Efficient Groep. Dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. En ek dink die boodskap wat jy stuur, elke persoon is uniek en elke persoon, almal het nie dieselfde behoeftes nie. Die regte finansiële adviseur kry om met jou help daarmee.